Goedemorgen, vanochtend groet ik jullie allemaal hier vanaf een koelere Weeskus. En die paar dagen weg van die bedrijvigheden af doen een mens sommer goed. Maar een van die dingen wat ik opleid terwijl ik hier in die prachtige omgeving ronddraai, is hoe mooi die natuur is. En hoe mooi een land ons het. As ons kyk na al die verskillende gebiede, letterlik as jy gaan kyk na Natalse kus, die Suid-Kaap, Wes-Kaap, Weskus, op tot die bo, langs die kus op hier na Alexanderbaai se kant toe, het elke gebied of area se eie bekoringe. En dit is absoluut natuurlik wonderlik om dit te sien, om dit te ervaar en dit te beleef. Maar dan wonder een mens, jy kan nie anders as om te wonder, oor waar gaan al hierdie mense, waarvan gaan hulle lewe, hoe gaan hulle bly lewe, hoe gaan hulle voortbestaan, as die land bly op die koers waarop hy tans is. Verskoon. Net gister lees ek dat Statistiek Suid-Afrika die nuwe werkloosheidssyfers bekend gemaak het. En ek glo nie dat Statistiek Suid-Afrika se syfers is baie betroubaar nie, maar selfs hulle het 'n hele persentasiepunt gegroei van verlede jaar tot hierdie of in die laaste kwartaal van werkloosheid. Die werkloosheidssyfer het gegroei. Daar is meer mense sonder werk as wat daar was. Maar as een mens mooi gaan oplet en jy luister, dan kom jy achter dat daar is ook een groeiende mate van ongeduld. En hierdie ongeduldigheid vanuit die geleerdere van die bevolking is besig om beduidend te groei. En daar is nie oplossings nie. Daar is nie sinvolle antwoorde van die regering se kant af nie. Dis asof daar 'n onvermoë bestaan. 'N onvermoë om hulle verantwoordelikheid na te kom. Dis asof die regering wegskram en mense probeer paai met mooi praatjies, met beloftes en almal besef al dat die ANC nie in staat is om enige van sy verantwoordelikhede, namelijk werkskepping, na te kom nie. Die regering het nou die dag by wyse van die president self weer eens gesê, versoek, gevra, dat die privaat sektor meer werksgeleenthede moet skep. Die regering behoort die grootste werkskepper te wees, maar daar is 'n onvermoë om planne deur te voer en doelwitte te bereik. Die privaat sektor skep baie werk, maar die privaat sektor gaan toenemend gebuk om die verantwoordelikhede op te neem wat eintlik die regering sinne is. Intussen, terwyl mense smeek, die klein besighede vra, doen weg met BEE, doen weg met die hoë belastings, die goed wat die ontwikkeling van maatskappye beperk, doen weg daarmee, sien ons dat daar inteendeel 'n hoorende doofheid bestaan van regeringskant af en dat hulle inteendeel net meer en meer regulasies wil byvoer, dat hulle BEE nog meer wil verskerp en wat daarmee saamgaan. Nou, daar gaan geen groei wees nie, daar gaan geen vordering wees nie, die werkloosheidssyfer gaan nie daal nie, as daai beperkende maatreëls nie weggevat word nie. En al hoe meer mense gaan werkloos wees, en dit gaan lei tot 'n groter mate van ongeduld onder die mense. Want mense raak kwaad, omdat hulle sien dat niks gebeur nie.
Ons sien dat al hoe meer privaat maatskappye dan ook besig is om hulle self, hulle werksaamhede op te skort, om hulle self te onttrek, soos onlangs die geval met die Massyn Transportmaatskappy. En dit kom nogal as 'n skok dat die maatskappy wat vir soveel jare bestaan het, aankondig dat hy sy deure toemaak as gevolg van die feit dat vragmotors gebrand word, dat die vragte geplunder word, dat daar net eenvoudig geen beskerming van die owerhede se kant af kom nie. Dis asof die plundering en die brandstigting aanvaarbaar is en die redenasie is, maar jy het mos versekering. Jy het mos versekering op jou vraag, so as dit gesteel word, sal die versekering uitbetaal. Maar weet julle, versekering kos geld, en dit kos al hoe meer geld, hoe meer jy eis. So ons sit ook hier in 'n baie, baie bose kringloop. Intussen sien ons dat die president Rinkink daar in Dubai, terwyl die president daar in Dubai Rinkink en van die mense sê hoe 'n goeie beleggingsgeleentheid Suid-Afrika bied, internasionale beleggers probeer trek na Suid-Afrika, weet ons wat in Suid-Afrika woon, dat daar geen aantrekking meer internasionaal of vir enige maatskappy bestaan om in Suid-Afrika te belê nie, as gevolg van die arbeidswetgewing, as gevolg van minimumloon, as gevolg van BEE, en die feit dat die regering, die bureaukrasie nie buigsaam is in hulle benadering nie, en juist daarom gaan ons nie 'n verlaging in die werkloosheidsyfer sien nie. Ons grootste bedreiging bly werkloosheid. Ons grootste gevaar is werkloosheid, want werkloosheid lei tot armoede. Armoede lei tot 'n groter verpligting of verantwoordelikheid op die staat se skouers, en ons weet dat hulle nie in staat is om dit na te kom nie. Dit lei tot verarming, tot armoede en uiteindelik dan hongerte. En honger mense wil eet. En omdat hulle wil eet, is dit belangrik om kos te kry. En waar gaan hulle dit kry? Hulle gaan dit steel. Al hoe meer en meer is dit besig om te gebeur. Ons sien dat vee diefstalle die hoogte ingeskiet. Ek verwag dat dit nog baie verder sal toeneem, gevalle van diefstal, huisinbrake, geweld, gewelddadige bekomming van items. Ons sien 'n toename in motorkapings. Haas op elke terrein van misdaad is daar 'n toename. Net soos wat werkloosheid toeneem, neem misdaad dus dienooreenkomstig toe. Die regering versaak absoluut hulle verantwoordelikheid. Die regering sien nie hierdie gevare raak nie, lyk dit vir my. En uiteindelik weet ons dat dit alles gaan op ons gewone mense in die straat neerkom. Want al hoe meer en meer, hoe groter die werkloosheidsyfer, hoe minder die verantwoordelikheid wat die staat, die regering aanvaar vir sy dinge wat hy in plek moet sit en wat hy moet doen, hoe meer word die blaam geplaas op apartheid, kolonialisme, Jan van Riebeeck, en op my en op jou. Dit maak dit vir ons al moeiliker om in Suid-Afrika te kan oorleef. Die tyd hardloop uit. Ek begin sien met hierdie groeiende werkloosheid, verhoogde armoede en die groeiende ongeduld onder die massas, sien ek geen ander oplossing as dat ons moet onsself deeglik voorberei vir 'n uiters moeilike tyd wat op pad is. Want omdat ons vir alles geblameer word, daarom gaan die massas, wanneer dit met hulle sleg gaan, gaan hulle na ons kant toe kyk, gaan hulle ons blameer. Maar nie net dit nie, hulle gaan die persepsie dat die witman het geld
die witman het kos. Die totale ekonomie is in die hande van die witman. Daai persepsie gaan hulle uitleef. En hulle gaan in uiterste hongerte vir ons kom. Ongeag wat. Hierdie goed het ons al lank al sien gebeur. En dit is ook om die nationale noodplan initiatief van die Suidlanders so belangrik is en dat het belangrik is dat ons dit uitbou tot voordeel van al ons mense in die land. Maar elkeen van ons het 'n verantwoordelikheid. Jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jou gesin, teenoor jou familie, teenoor die mense rondom jou en jy moet daardie verantwoordelikheid moet jy nakom. Jy moet die situasie dophou in Suid-Afrika en jy moet besef hier kom probleme, liewer vroeër as later dit besef en jouself gereed maak sodat jy in staat kan wees om jou gesin en jou familie te beskerm, hulle veilig te kry en deel te raak van 'n groter plan. Ek sien toenemend hoe mense begin om hulle self reg te kry. Ek sien toenemend die sukses van my gesprekkies oor die afgelope 2 jaar en hoe mense inderdaad besig is om hulle persepsie oor die veiligheid van in Suid-Afrika besig is om dit te verander. Daar is baie mense wat voorberei, maar daar is ook diegene wat niks wil insien nie. Nou as ons nie regtig wil glo dat dinge in Suid-Afrika gaan verkeerd loop nie, as ons nie regtig wil glo dat dit wat in KwaZulu-Natal gebeur het as voorbeeld, as ons dit nie wil glo nie, dan gaan ons uiteindelik dit nie maak nie en ons gaan die grootste bate wat ons het, namelijk ons lewe, waarskynlik verloor. Want daar is nie 'n vermoë om jou te beskerm nie. Daar is ook nie 'n verantwoordelikheidsbesef van regeringskant af, dat dit hulle plig is om hulle burgers veilig te hou nie. Nee wat, dis maar net eenvoudig Gods water oor Gods akker. Nou, ons sien dat, ek dink in Puerto Rico het hulle nou 'n noodtoestand aangekondig, omdat daar in een dag in die omgewing van 53 moorde plaasgevind het. In Suid-Afrika is dit 60 per dag. Geen handkraai daaroor nie. Die wêreld word vertel dat ons is 'n beleggingsparadys. Ons moes lankal nie oor COVID nie, maar oor moorde 'n noodtoestand gehad het. Daar moes lankal drastiese stappe geneem word om plaasaanvalle, plaasmoorde, gewone moorde, maak nie saak waar nie, om misdaad in die algemeen te bekamp nie. Toenemend raak dit die verantwoordelikhede van private sekuriteitsmaatskappye. Dis weer eens 'n kwessie van die regering kom nie hulle verantwoordelikheid na nie. So laat ons vandag besef dat alhoewel ons nie daarvan hou nie, alhoewel niemand daarvan hou om voor te berei op die moontlikheid om hulle huise te verlaat nie, omdat niemand wil voorberei vir kos nie, of wil voorberei, mense, ons moet begin gereed maak vir die ergste dinge wat kom, want ons sien dit, dit is op pad na ons toe. So begin vandag en berei jouself voor vir wat kom. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, soos wat ek ook hier teen die see gaan doen, en geniet julle dag, en ek sal morgenoggend weer vinnig met julle gesels. Dankie.